En ons gaan vanoggend dan ook lees uit sy kosbare woord in die Nuwe Testament, die brief van die apostel Petrus, 1 Petrus 1 Petrus 1 vanaf vers 3, 'n aantal verse. Maandag oggend wat verby is, het die Here 'n woord op my hart kom lê, 'n baie eenvoudige woord wat my eerstens aangespreek het, en ek glo as ons dit wat ons vanoggend gaan hoor gaan toepas in ons lewens, sal ons nie 'n probleem hê om vir die Here te leef nie. Hoef ons nie baie ingewikkelde vrae te vra nie, eenvoudige dinge. Wil moet ons praat vanoggend oor hierdie gedagte, naamlik hoe moet 'n kind van die Here sy lewe inrig? Hoe moet 'n kind van die Here sy lewe inrig? 1 Petrus 1 vanaf vers 3. Geseend is die God en die Vader van ons Here Jesus Christus, wat na sy grote barmhartigheid ons die wedergeboorte geskenk het tot 'n lewende hoop deur die opstanding van Jesus Christus uit die dode, sodat ons 'n onverganklike en onbesmette en onverwelklike erfenis kan verkry. Hoor nou mooi, wat in die hemele bewaar is vir ons, wat in die krag van God bewaar word deur die geloof tot die saligheid wat gereed is om geopenbaar te word in die laaste tyd. Daarin, met ander woorde, oor hierdie skat wat vir ons bewaar word, hierdie onverganklike, onbesmette en onverwelklike skat. Vers 6 sê, daarin verheug julle heel, al word julle nou, as dit nodig is, 'n kort tydjie bedroef onder allerhande beproewinge, sodat die beproefdheid van julle geloof, wat baie kosbaarder is as goud wat vergaan, maar deur die vuur gelouter word, bevind mag word tot lof en eer en heerlikheid by die openbaring van Jesus, met ander woorde by sy koms. Vir wie julle, al het julle hom nie gesien nie, tog liefhet, in wie julle, al sien julle hom nou nie, tog glo, en julle verbly met 'n onuitspreeklike en heerlike blydskap. En die einddoel van julle geloof, die saligheid van julle siele, verkry. Vers 13. Daarom, in die lig van alles wat ons nou gelees het, omgord die lendene van julle verstand. Ons gaan in ons boodskap meer daaroor sê. Wees nugter en hoop volkome op die genade wat julle deel word by die openbaring van Jesus Christus. Soos gehoorsame kinders moet julle nie julle lewe inrig volgens die begeerlikhede wat tevore in julle onwetendheid bestaan het nie. Maar soos hy wat julle geroep het heilig is, moet julle ook in julle hele lewenswandel heilig word, omdat daar geskrywe is, wees heilig, want ek is heilig. Tot sover, net voor ek by my teksvers kom, die woord heilig beteken om anders te wees. Anders, anders as die wêreld, 'n ander leefwyse en 'n leefstyl as wat die wêreld handhaaf. Maar ons teksvers is vers 14, soos gehoorsame kinders moet julle nie julle lewe inrig volgens die begeerlikhede wat tevore in julle onwetendheid bestaan het. 'N mens kan 'n paar woorde uit laat en hierdie teks positief stel en sê soos gehoorsame kinders moet julle julle lewe inrig. Hoe moet 'n kind van die Here sy of haar lewe inrig? Elke mens rig
sy of haar lewe in volgens dit wat vir hulle belangrik is. Volgens dit wat vir hulle saak maak, volgens dit wat vir hulle prioriteit is. 'N mens se gesin, 'n mens se werk, 'n mens se ontspanning, jou geld en al hierdie dinge is regtig ook in 'n kind van die Here se lewe belangrik. Inteendeel, die Here gun 'n mens 'n kosbare gesin. Die Here gun 'n mens 'n goeie werk. Hy gun 'n mens om op 'n paslike manier ook te ontspan, want die lewe bestaan nie net uit werk nie. Daar kom ook oomblikke dat jy moet ontspan, dat jy moet vakansie neem. Selfs die Here Jesus het vir sy disippels gesê, kom julle 'n bietjie eenkant, sodat julle kan rus. En hierdie dinge, as 'n mens kyk wat die apostel Paulus sê, en hy praat eintlik in hierdie vers wat ek aanhaal, praat hy met vermoënde mense, ryk mense, dan sê hy in 1 Timoteus 6, die 17de vers, die laaste deel van hierdie vers, veroordeel hy nie die feit dat mense besittings het, dat hulle geld het, dat hulle status het ensovoort. Sê hy veroordeel dit nie. Inteendeel, hy sê daar in 1 Timoteus 6 vers 17, hy sê, God wat al hierdie dinge ryklik verleen om te geniet. Dis die God wat ons dien. Hy wil hê ons moet die belangrike dinge in ons lewens moet ons geniet. Hy sê dis God wat dit aan ons verleen. Dis die Here wat ons seën. Ons moet nooit dink dis deur ons eie goedheid en deur ons eie krag en deur ons eie vermoëns nie. Elke goeie gawe kom van bo af, van die Vader van die ligte, sê Jakobus. Maar dan moet ons besef dat dit nie gaan dat hierdie dinge 'n doel op sigself in ons lewens moet wees nie. Hierdie middele wat God ryklik aan ons verleen, soos wat ons vanmôre in die skrif gaan sien, is maar net 'n middel tot 'n doel. En wanneer ek dan met hierdie dinge in my lewe omgaan, hierdie belangrike goed wat vir my belangrik is, dan moet ek myself die vraag afvra, maar hoe verwag die Here van my as 'n rentmeester van alles wat hy vir my gegee het en wat hy vir my doen, hoe verwag hy van my as sy kind moet ek my lewe inrig? Hoe moet ek dit beplan? Hoe moet ek prioritiseer? Ons het 3 dinge wat ek met u wil deel vanmôre uit die woord van die Here. Die eerste vraag wat ek moet vra is hoe moet ek my lewe inrig? Is die vraag, is die manier hoe ek my lewe inrig, is dit tot verheerliking van God? Kan die Here daardeur verheerlik word? Kan daar van hom gesê word, God is 'n groot God, God is 'n goeie God? Ons vind dit in die lewe van die Here Jesus self, wanneer hy in Johannes 17 sy hoë priesterlike gebed bid die nag toe hy verraai is voordat hy gekruisig sou word. Bid hy in Johannes 17 vers 4 hierdie woorde. Hy sê, en hy praat met sy Vader. Hy sê, ek het u verheerlik op aarde. Die werk wat u my gegee het om te doen, het ek gedoen. En in die lig van vanmôre se boodskap glo ek nie ek wyk af van die betekenis van die teks as ek dit so sou stel nie. Ek
het U verheerlik deur die dinge wat U aan my toe vertrou het. Dis 'n grondige betekenis vir daardie gebed, want die Here Jesus het regtig in alles en in alles wat aan hom toe vertrou is, sy Vader verheerlik. So dis die eerste vraag, as ek na my eie lewe kyk en na die dinge in my lewe, my werksaamhede, my ontspanning, my geld, wat ook al, moet ek myself vra, kan ek die Here en verheerlik ek wel die Here deur hierdie goed? Hoe moet ek my lewe inrig? Is dit wat ek doen, is dit tot verheerliking van die Vader? En hier is twee aspekte. Elke mens het 'n privaat lewe waar net jy weet wat jy doen. Wel, so dink ons in elk geval. Maar soos wat ons groot geword het en ons het dit deur die jare, het ons dit elke keer gesien, dis die waarheid. Daar is 'n oog wat jou sien. Daar's 'n oog wat jou sien. Ook wanneer ons alleen is. Daarom moet ons onsself vra, dit wat ek in my privaatheid doen, wanneer ek alleen is, wanneer daar nie ander mense is wat naby is, verheerlik ek die Vader, die manier waarop ek ontspan, die manier waarop ek lewe, die dinge waarna ek kyk, die dinge wat ek doen, in 'n mens se privaat lewe, word God verheerlik? 1 Korintiërs 10 vers 31, hoor wat skrywe Paulus daar. Hy sê, of julle dan eet, of drink, of enige iets doen, doen dit tot verheerliking van die Vader. So prakties en so eenvoudig is die Christelike lewe eintlik. Dat of ek eet en of ek drink of enige iets doen, 'n eenvoudige vraag wat ek vir myself moet vra, sodat ek my lewe daarvolgens kan inrig, is dit. Kan God daardeur verheerlik word? Kolossense 3 vers 17 sê die woord, hy sê, wat julle ook al doen, in woord of in daad, doen dit in die naam van die Here Jesus Christus en dank God die Vader. Die eenvoud van die evangelie boodskap. Mense vra so dikwels vir ons as pastore, pastoor, is dit sonde, is dat sonde? Hier is vir jou 'n antwoord op jou vraag. Of jy dan eet en of jy drink, of enige iets wat jy doen, verheerlik dit die Vader, kan jy die Here dank in dit wat jy doen? Kan jy dankie sê? Verheerlik jy God? Kom ons noem maar 'n algemene voorbeeld. As jy na 'n film kyk op die TV waarin daar Gods lastering is, waarin daar tonele is wat afbreekend is, kan jy sê, ek dank die Here vir hierdie film? Verstaan jy, dis 'n simpel voorbeeld, 'n eenvoudige voorbeeld, maar dis 'n beginsel. Ek kan nie die Here daar dank of verheerlik nie. Ek het dit al by geleentheid gesê, maar hier is mense wat dit nog nie gehoor het nie, en herhaling is die moeder van wysheid. Ons het groot geword, en hier is nog mense wat in daardie era groot geword het, dat fliek sonde is. Nou, ek sê nie vanmôre fliek is sonde nie, maar ek dink ek kom baie naby aan sonde. Maar die verhaaltjie wat ek gehoor het, is van 'n dogter wat haar mammy genooi het om saam met haar na die bioskoop te gaan, jare gelede. En jy weet, in daai tyd was daar nog sensorskap geweest. Die regering het al die vloekwoorde en al die tonele uitgesny. En die tannie, soos wat my oorlede ouma aan my ma se kant ook was, as sy dorp toe gaan,
trek sy haar kerkrok aan en sy sit 'n hoed op haar kop. En sy sê, nee, ek gaan saam met jou. En hier kom tot groot verleentheid van die dogter, kom haar ma saam met haar bioskoop toe en hulle kom in, die ma het haar kerkrok aan en sy het haar hoed op haar kop en soos wat hulle in daai jare gemaak het, as hulle in die kerk inkom, het hulle by die bank gekniel en gebid. En hierdie moeder kniel by die bank, by die sitplek in die bioskoop, en hier, in hierdie tyd is daai dogter, sy weet nie waar moet sy kyk of waar moet sy onderin wegkruip nie. Sy sê, wat maak ma, maar ek kan nie hier bid nie. En die ma sê vir haar dogter, dan sal ek my huis toe gaan, want as ek nie hier kan bid nie, dan hoort ek ook nie hier nie. Nou ja, dis 'n taai een. Maar dit gaan nie nou vanmôre oor bioskoop of fliek of wat nie. Dit gaan oor of jy eet en of jy drink en of jy enige iets doen. Doen dit tot verheerliking van God. Hoe moet ons lewens inrig? Ons geleesde gedeelte sê ons moet dit doen as kinders van die gehoorsaamheid. En dan, ons het afgesluit waar die Here sê, wees heilig, want ek is heilig. En soos ek reeds genoem het, dit gaan nie oor hierdie ver bo ons vuur maak plek begrip van heiligheid nie. Dit gaan om anders te wees as die wêreld. Dis hoekom Paulus in Romeine 12 vanaf vers 1 sê, word nie aan hierdie wêreld gelyk vormig. Dis in ons privaat lewens. Maar weet jy, ons lewe nie net in ons huise nie, agter geslote deure nie. Ons lewe in die openbaar. Ons is by die werk, ons is by die universiteit, ons is by die skool. En nou kom Petrus en hy sê in 1 Petrus 2 vers 12 hierdie woorde. Hy sê, hou julle lewenswandel onder die heidene skoon. Sodat in die oordeelsdag, is nou my eie vryvertaling van die laaste gedeelte van daardie vers. Sodat in die oordeelsdag, op die dag van besoeking, hulle God kan verheerlik oor die lewens wat julle gelei het. Sodat hulle eendag vir God kan sê, Hemelse Vader, hierdie mense wat Christene was, wat die kinders was, ons kan niks teen hulle lewens sê nie. Hou julle lewenswandel onder die heidene skoon. Dis so eenvoudig soos dit. Ek moet God by my werk, by die universiteit, by my skool in die openbaar, moet ek hom verheerlik. My preek raak nou al hoe langer terwyl ek hier staan. Die woord heerlik in die Bybel. Byvoorbeeld Johannes 1 vers 14 wat sê die woord het vlees geword en hy het onder ons kom woon. Hy sê ons het sy heerlikheid aanskou. Baie plat vertaal beteken die woord heerlik mooi. Ons het gesien deur na Jesus te kyk dat God mooi is. En dis wat Petrus vir ons hier wil deurbring. Die wêreld moet na ons kyk, die heidene moet na ons kyk. Heidene is ongelowiges. En hulle moet in ons iets sien, hulle moet sien God is mooi. Want weet jy, as jy regtig 'n kind van die Here is, dan gee jy daar ook iets van die skoonheid van die Here aan jou af. Dis die eerste vraag wat ek vra. Wanneer ek my lewe wil inrig as 'n gehoorsame kind van die Here, ek vra myself, dit wat ek in my privaatheid doen, die lewe wat ek in die openbaar lewe, word God daardeur verheerlik? En dan kan ek regstellings maak met die hulp van die Heilige Gees. Die tweede vraag wat ek myself moet vra as ek my lewe wil inrig volgens die woord van God, volgens die wil van die Here is, gaan ek my lewensdoel bereik deur hoe ek lewe, deur hoe ek my lewe inrig? En as ek nou vanmôre sou vra, wat
is ons lewensdoel as kinders van die Here. Ek praat nie van ongelowiges nie. Dan kan ons vanmôre baie dinge doen. Ek wil eendag die hoogste sport bereik as kind van die Here. Ek wil die seën en die voorspoed van die Here belewe. Ek wil beleef hoe dat hy voorsien wanneer daar nood is, ensovoorts, ensovoorts, ensovoorts. Maar soos ek by my inleiding gesê het, hierdie moenie 'n doel in sigself wees nie. Hierdie dinge moet 'n middel tot 'n doel wees. En jy weet, ons vergeet baie keer, wat is die doel van 'n Christense lewe? In ons geleesde gedeelte kom die apostel Petrus en hy skryf in 1 Petrus 1 vers 9. Hy sê, en die einddoel van julle geloof, hier word het vir ons gedefinieer. Wat is die grootste doel van 'n kind van die Here se lewe? Dis nie ek wat dit sê, nie, dis die woord wat dit sê. Hy sê, en die einddoel van julle geloof, die saligheid van julle siele te verkry. My broeder en suster, dis die hoofrede waarom die Here Jesus jou weg langs gekom het. Sodat nadat jy jou lewenspad hier geloop het en met hom beginne loop het by jou bekering, jy die einddoel van jou geloof sal bereik, naamlik die saligheid van jou siel. Want weet jy, daarvoor is die hoogste prys betaal. Die Here Jesus het nie gesterf sodat jy altyd gesond mag wees nie, alhoewel dit ingesluit is met die prys wat hy betaal. Here Jesus het nie alleen gesterf dat dit met jou voorspoedig mag wees nie, alhoewel dit ingesluit is, want Galasiërs sê dat hy het vir ons 'n vloek geword deur aan 'n vloekhout te hang. Maar al hierdie dinge kan jy verloor. Jy kan jou besittings verloor, jy kan jou gesin verloor. En jy mag nie jou siel verloor nie. Petrus sê, die einddoel van hoekom jy 'n kind van die Here is, die saligheid van jou siel. En dit maak dit weer eens eenvoudig. Daarom as ek my lewe inrig, dan moet ek myself vra, dit wat ek nou doen, dit wat vir my lekker is, het sy in my privaatheid, het sy in die openbaar, moet ek vra, gaan dit bydra tot my saligheid? En hier praat ek nie oor werke nie, want net Jesus kan jou red, maar dit gaan hier oor, gaan hierdie goed my nader aan die Here bring, of gaan dit my verder van die Here af wegtrek? Ons toe Willie Botha het 'n liedjie wat hy sing, en ek kan nie op die naam van die liedjie kom nie, ek dink al van vanmôre daaraan. Tilly, wat is die naam? Dankie. Bring dit my nader. Dan sing hy oor hierdie goed wat ek doen in my lewe. Bring dit my nader, trek dit my verder weg. Dis 'n eenvoudige vraag wat ek myself kan vra oor hoe moet ek my lewe inrig. Dit waarmee ek besig is, gaan dit my wegvat van die Here af of gaan dit my nader bring? En dis waaroor Paulus praat in Filippense 3. En ek wil dadelik vir u sê, as ons kyk na die apostel Paulus, en miskien moet ek een keer 'n bietjie lering daaroor gee, die apostel Paulus kom uit 'n gesiene huisgesin. Gaan maak 'n studie van Filippense 3 vanaf vers 1. Hy kom uit 'n gesiene huisgesin. Hy self was 'n vermoënde man. Hy het, behalwe dat hy 'n Jood was, 'n Hebreër, was hy ook 'n Romeinse burger. En as jy gaan lees in die Bybel hoe die Romeine hom behandel het, behalwe dat hulle hom doodgemaak het op die einde, sal jy sien hoe dat jy werklik kan sien, hierdie was 'n vooraanstaande man. 'n Vermoënde man. So vermoënd,
As jy byvoorbeeld Handelinge 20 gaan lees, vers hier rondom vers 33, dan sien jy hy het behalwe van die gemeente van die Filippense, het hy oral waar hy met sy sendingreise was, het hy vir homself gesorg. En vir sy medesendelinge wat saam met hom gereis het. Inteendeel, as jy in Handelinge lees waar hy voor Felix verskyn, hier kan jy sien dat hy 'n verboonde mens was. Sien jy dat Felix het hom dikwels laat kom, ek dink is hier in Handelinge 24. En dan sien jy daar dat die skrif sê, want Felix het gehoop dat Paulus hom sy geld aanbied. So hier is 'n man wat baie middele gehad het tot sy beskikking. Hy het status gehad, hy was vermoond, hy was geleerd, hy het 'n ambag gehad. Handelinge 18 vers 3 sê, hy was 'n tentmaker, en dit is nie maar sommer net 'n tentjie waarin jy gaan kamp nie. As jy kyk na daardie tyd se lewe, het gesiene mense nie in 'n oornagplek gaan oornag die, want daar het allerhande onheile gebeur. Vername mense het 'n hele karavaan gehad met groot en luukse tente, sodat hulle in gerief en in gemak kon lewe. En Paulus was 'n tentmaker en hy het hierdie soort tente gemaak. So hy het 'n goeie inkomste gehad daardeur. Maar Paulus is die man wat in Filippense 3 vir ons sê, ek het die dinge wat vir my wins was, die dinge wat ek aan vasgehou het op 'n stadium in my lewe, het ek as drek beskou om Christus as wins te verkry. Dan kom hy in vers 14 van Filippense 3, hy sê, maar ek strek my uit na wat voor is en ek jaag na die doel. Nog steeds by punt 2 besig waar ek praat oor die doel van my lewe as Christen is om die saligheid te verkry. Hy sê, ek jaag na die doel om die prys te verkry van die hoë roeping in Christus Jesus. Die hoë roeping van God in Christus Jesus. Paulus het alles wat hy in die lewe behaal het, sy sukses, sy finansies, wat ook al, dit wat op 'n stadium vir hom 'n doel was, het hy omgeswaai tot 'n middel om 'n doel te bereik, naamlik die saligheid van sy siel. Daarom sê hy, moenie aan hierdie goed vashou nie. Vra jouself die vraag, gaan dit my nader bring aan die saligheid van my siel? Die derde vraag. Nou ja. Miskien moes my tweede naam Wederkoms gewees het. Maar ek kan dit nie uit my kop kry nie, want ek kan dit nie uit die Bybel uitskeer nie. Die Wederkoms. In hierdie gedeelte waaruit ons boodskap vanmôre kom, vers 13, ek het vir u gesê, ons gaan daaroor praat, hy sê, daarom omgord die lendene van julle verstand. Want hy praat in hierdie gedeelte, kort praat hy oor die saligheid wat ons gaan ontvang, hy praat van die openbaring of die verskyning, of in die lig van ons boodskap vanmôre, die wederkoms van die Here Jesus Christus. Hy sê, daarom omgord die lendene van julle verstand. Nou dit kom uit Exodus 12 uit. Die nag toe die Paasfees ingestel is. Waar die Here vir die Israeliete gesê het, ek dink dit is in vers 11 in Exodus die 12de hoofstuk. Hoor nou mooi. Exodus 12 vers 11, wanneer hy sê, hoe hulle die pasga moet eet, hy sê, en so moet julle dit eet, julle heupe
moet omgord wees. Julle skoene aan julle voete en julle staf in julle hand, baie haastig moet julle dit eet. Gereed om enige oomblik te kan vertrek. Gereed om enige oomblik te kan vertrek. Omgord julle lendene. Nou hoekom? Wat bedoel hy daarmee? Nou, jy moet onthou in die Bybel het ook die mans rokke gedra. Ek wil net duidelik stel, die mans het mans rokke gedra en die vrouens het vroue rokke gedra. En dit was lang rokke. En 'n mens kan nie met 'n rok hardloop nie. As jy haastig is, en dis wat die Here vir hulle gesê het, julle gaan haastig vertrek. Daarom sê hy vir hulle, omgord julle lendene. Waar is jou lendene? Dis hier by jou heupe. Trek julle rokke op en bind dit vas, sodat as julle moet hardloop, dat julle nie struikel nie. Het u die prentjie? Dis wat dit beteken om gord jou lendene. Dit beteken ruim uit die weg dit wat jou verhinder om haastig te kan vertrek. En dis hoe ons lewe moet inrig. Nie net om God verheerlikend te wees nie. Nie net sodat ek eendag die doel van my geloof, naamlik die saligheid van my siel, kan verkry nie. Maar ek moet my lewe so inrig dat ek haastig kan vertrek. Want jy sien, deel van die inrig van jou lewe is, jy moet besef, hierdie is nie my plek nie. As jy Hebreërs 11 gaan lees, hier vanaf vers 9, dan lees jy van jou drie aartsvaders, Abraham, Isak en Jakob. Die Bybel sê hulle het in die beloofde land gaan bly as vreemdelinge en in tente. Wat is 'n tent? 'N tent is 'n tydelike woning. Want vers 10 sê, want hulle het 'n stad verwag wat fondament het. Hulle het geweet, ons gaan net hier verby, ons permanente woning is aan die ander kant. Hulle was gereed om haastig te vertrek. Die Bybel sê verder, as jy gaan lees in Hebreërs 11, sê hulle het hierdie stad in die verte gesien en het gegroet. En dis hoe ons moet lewe, ons moet die hemel groet. Nie tot sien sê nie. Ons moet die hemel verwelkom. Here, dankie! En dis hoe ons lewens moet inrig. Dis kom Petrus in ons geleesde gedeelte sê, moet ons die lendene van ons verstand omgord. Met ander woorde, trek dit wat verhinder dat jy vinnig kan vertrek uit jou lewe uit. Verwyder dit uit jou lewe. Dinge wat jou verhinder om agter te bly, of wat maak dat jy agter bly en verhinder om saam te gaan, moet ek eerder sê. Dis die dinge wat jy moet verwyder. Dis wat Lukas ook skrywe in Lukas 11. Vers 34 van Lukas 11 skrywe hy. Hy sê, waar jou skat is, sal jou hart ook wees. En dan kom hy in Lukas 12 vers 35. Dan sê dieselfde woorde van omgord. Omgord die lendene, want julle gaan haastig vertrek. Toe ek 'n kind was in die laerskool, die klein dorpie en nog kleiner gemeentetjie van Vrede, het ons 'n tannie gehad in die gemeente wat die kinderbiduur gehou het, tannie Nelly Pringle. Nou ek weet, nou dat ek groot is, geen mens is volmaak nie en geen mens is 'n engel nie. Maar daardie tannie Nelly was vir my 'n volmaakte mens. Sy was soos 'n engel. Ek onthou hoe sy dikwels op 'n woensdagmiddag ons ou paar kindertjies
wat daar rondom haar kniel vat en ons koppies vat en op haar skoot neersit en hoe dat sy vir ons bid. Ek was, behalwe dat sy vir my soos 'n engel was, was ek vir haar baie bang. Want dit het vir my gevoel, ek kan niks vir haar wegsteek. Ek onthou nog die klavier daarvoor wat so skuins gestaan het, so blink swart klavier. En dan speel sy vir ons die liedjies, dan sien sy wat se kattekwaad ons daar in die kerk aanvang, in die speel van die klavier. En dan vermaan sy ons. Maar sy het eendag van agter daardie selfde klavier 'n storie vertel. 'N eenvoudige storie. En in my kinderhart het dit vasgeslaan, dit het gegaan oor die verhaal van Lot en sy vrou wat moes vlug uit Sodom en Gomorra. En jy ken die verhaal, hoe dat Lot se vrou omgekyk het en in 'n soutpilaar verander het. En sy sê, weet julle hoekom my tannie Lot agtergebly? Want sy het teruggekyk na haar pragtige yskas. En sy het teruggekyk na haar pragtige sitkamerstel. En sy het teruggekyk na haar pragtige huis. Want jy sien, sy was nie gereed om haastig te vertrek nie. Die middele wat tot 'n doel moes dien, het die doel in haar lewe geword. Sy was nie van plan om te vertrek nie, sy was van plan om te bly. As ek as kind van die Here my lewe volgens die wil van God wil inrig soos 'n gehoorsame kind, dan moet ek besef, ek moet gereed wees om haastig te vertrek. Daar moet niks wees wat my vashou nie. As ons dan terugkyk soos Lot se vrou, moet ons sê, tot ziens, julle was maar net middele wat gemaak het dat ek nou kan saamgaan. Julle het julle doel gedien. Ek het nou my doel bereik, die saligheid van my siel. Ag, broeder en suster, sal jy gaan dink oor hierdie boodskap. Drie eenvoudige goed. Wat ek doen, of ek eet en of ek drink of enige iets, wat ek my vra, gaan dit die Here verheerlik? Gaan dit my nader aan die Here bring, die doel van my geloof, die saligheid van my siel? En gaan dit my nie vashou wanneer ek haastig moet vertrek nie? En dan kan ons mos ons lewe inrig. Dis wat die woord inrig beteken. Jy bepaal in hierdie geval met die hulp van die Heilige Gees die prioriteite. En jy skuif jou geestelike huis reg. Jy rig hom in sodat al hierdie elemente na vore sal kom. Of ek eet of drink of enigiets doen, ek verheerlik die Here. Dit bring my nader aan hom. En dit maak my gereed om haastig te vertrek. Sal ons hier opstaan as gemeente vanmôre? Sê Here, help ons. Wie sal saam met my staan vanmôre? Sê Here, help my. Halleluja. Onse dierbare Heer, hier staan ons as gemeente voor U. Ons het vanmôre na eenvoudige boodskap geluister, maar nie 'n onmoontlike boodskap nie. Eenvoudige dinge wat U van ons vra. Here, as ek 'n Engelse woord mag gebruik, 'n checklist, waarin ons kan afmerk of hierdie dinge in plek is. Verheerlik U, ek U, deur my woorde en deur my dade. Bring dit my nader aan U. Maak het my gereed om vinnig te vertrek. En ons staan hier, Here, omdat ons gehoorsame kinders wil wees. Ag Here, daar's baie dinge in ons lewens wat nie noodwendig sonde is nie.
maar is dinge wat ons gaan verhinder wanneer ons moet vertrek. Dis dinge wat ons aandag van jou wegtrek. Dis dinge wat maak dat ons later meer lief is vir die gawes wat jy vir ons gee, as wat ons jy as gewer lief het. Wil jy ons begenadig? Pleit by jy, sal jy deur die kosbare Heilige Gees in ons almal se harte werk, om hierdie praktiese dinge hierdie week, en nie net hierdie week nie, maar dat dit 'n gewoonte sal word in ons lewe, wat ons wil jy behaag. Jy is ons God, jy is 'n goeie God, jy is 'n mooi God. Wat 'n voorreg om aan jy te behoort. Here, soos ons reeds gesê het, ons vind in jy niks fout nie. Ons vind ook niks fout met jy boek nie. Die fout lê by ons. Help ons, Here. Seën my kosbare broers en susters en almal wat na hierdie woord geluister het. Ons pragtige kinders en jong mense. In Jesus naam. Amen.